nou is die tijd. Die wereld wacht voor jou en mij. Een wereld honger voor liefde, onvoorwaardelijk oprecht. Staan hier zo bloed, een vlam wat brandt onverhoed, een vuur onblusbaar in mij. Het is die begin van een Jezus-revolutie in mij, in jou, in elkeen. Het is Jezus in elkeen. Dit is volbring die liefdesrevolutie. Dit het gekomen is met een nieuwe dag voor mij, voor jou, voor elkeen. Jesus and Alkin. Wie is die weg? Wie is die waarheid die lewe? Het my ontvang soos ek is, en al my vuilheid met die liefde bedek. Waar ik staan, dat in mijn hart van klip met de vlees hart vervang. Dat in mij leer om te volgen waar die lei, het mij van zonde bevrij. Hier vul die geest binnen mij. Dus die begin van een Jezus-revolutie in mij, in jou, in elkeen. Dus Jezus in elkeen. Dit is volbring die liefdesrevolutie. Dit heeft gekomen, splinter. Voor mij, voor jou, voor elkeen. Het is Jezus en elkeen. Ik zal niet vriezen, ik geef de geest van liefde, kracht en beheersen. Ik zal niet vallen, hier is die lamp van mijn voeten, die lucht op mijn pad. Ik zal niet vallen, tot alles in staat hier in mij. Die Jezus-revolutie in mij, in jou, in elkeen. Dus Jezus in elkeen. Dit is volbring die liefdesrevolutie. Dit heeft gekomen, splinter nieuwe dag. Voor mij, voor jou, voor elkeen. Dus Jezus in elkeen. Is die tijd, die wereld in, dus ek en jy. Ons bring vir allemaal net Jesus en sy liefde tot sy eer. Hallo familie, is lekker om weer saam met julle te kuier. Ek wens ons kan alweer by mekaar wees, want ons verlang verskriklik na julle en ek glo ons verlang na mekaar. Maar is ons nie bevoorreg om nog steeds deur hierdie digitale media saam met mekaar kan kuier vir oggend nie. So, voel welkom, jy is spesiaal vir ons. Jeug, kinders, julle moet asseblief nie uitmis op al hierdie geleenthede nie. Onthou, ons senior jeug kom nog in virtuele groepe by mekaar. As jy nie ingeskakel is nie, onthou daai e-posadres nuus@moreletta.co.za dat jy kan inskakel. En vir julle kleintjies, vir julle revolusie kids, onthou elke sonoggend 9:00 is daar vir julle 'n spesiale diens wat uitgesaai word op Revolusie MPG se YouTube kanaal. Ons wil baie dankie sê vir elke bydra wat ons ontvang in terme van geld. Liewe familie, baie dankie dat ons werk kan voortsit waartoe die Here ons geroep het. En ons wil graag aanhou daarmee. So daarom op die skerm sal die zapperkode nou verskyn waar jy kan bydra of die gemeente se rekeningnommer sodat jy kan gee soos wat die Here op jou hart lê. So terloops, baie dankie vir julle wat bygedra het tot die SOS fonds. Ons kon hulle klomp goed in die gemeente met daardie geld doen. So luister nou saam met my na 'n getuienis van wat die Here gedoen het deur hierdie geld. Liewe gemeente, ons almal het 2020 afgeskop met die vooruitsigte van dankbaarheid teenoor ons God dat hy ons en ons families gespaar het vir nog 'n jaar, 'n nuwe dekade, 'n nuwe kans op hoop om hierdie jaar nuut te begin en hierdie jaar jou jaar te maak. Ons het planne gehad, ons het vooruitsigte gehad, maar min het ons geweet dat ons lewens maar 2020 drasties tot 'n stilstand sou kom.
Ons mag nie ons huise verlaat nie, ons kan nie werk om 'n inkomste te verdien nie, ons kinders mag nie skool toe gaan nie, ons is afgesny van ons geliefdes. Mamas is nou juffrouens, huiskoonmakers, bedryf 'n restaurant in hul eie kombuise. Papas is nou rappie en netbalafrigters, moet soms ook 'n vloer of 'n bad was. En hulle lê wakker in die aand van bekommernis oor hoe voorsien ek vir my gesin. In ons verlatenheid is God se teenwoordigheid so groot en tasbaar om ons. Hy verlaat ons nie vir 'n oomblik nie. Deur hom staan ons mekaar by. Ons reik uit na ons medemens. Ons help ons buurman, werkers, familie en vreemdes. In hierdie tyd leer God ons van stil wees, klein goedjies waardeer, omgee vir jou medemens en om baie tyd op ons knieë te spandeer. God gee ons hoop en krag. Hy verseker ons dat ons lewens weer na normaal gaan terugkeer, selfs beter as wat ons ooit kon droom. Wat ons wel kan sien in hierdie tyd is dat ons gemeente steeds al harte oopmaak en uitreik na ander. Ek kan julle verseker waar ons vandag dalk wonder wat ons gaan doen om die dag verby te kry, is daar mense daar buite wat wonder waar kom hul volgende bord kos vanaand vandaan. Dit is my dankbaarheid dat ek met julle kan deel dat ons hierdie maand meer as 20 gesinne kon bystaan met kos en donasies om hul swaarkry te verlig. Deur heel gehoorsaamheid aan God verlig ons eie mense se nood in hierdie tyd. Mag elkeen van julle seën ontvang deur sy liefde en genade. Is dit nie wonderlik wat die Here deur sy Gees 'n mense se lewens doen nie? Ons begin vanoggend met 'n nuwe reeks en ons wil graag hê jy moet hierdie pad saam met ons stap. En die reeks se naam is Elke baksteen tel. Jy het bakstene nodig om 'n muur te bou en so het ons boustene, geestelike boustene nodig om ons muur te bou en het sterk en volledig te maak. En vanoggend gaan jy een bousteen kry om jou in jou geestelike lewe te versterk. Bou saam met ons in hierdie volgende 5 weke wat uiteindelik uitloop op die dag van Pinkster, die Pinksterdag by die uitstorting van die Heilige Gees. Ek wil graag sê vir almal welkom by hierdie erediens met alles wat ons rondom ons aangaan met die coronavirus en alles, is dit natuurlik nie moontlik om 'n gewone erediens te hê nie. So ons het dit opgeneem voor die tyd en ons vertrou dat hierdie geleentheid regtig vir jou tot seën sal wees. Stel jouself in, sit rustig en probeer luister wat die Heilige Gees vir jou sê. Kom ons bid. Here Jesus, U is vir ons goed en aan die goedheid is daar geen einde nie. En ons vra vanoggend dat U vir ons sal help, dat ons U sal hoor wanneer U met ons praat, dat die woord vir ons duidelik sal wees. Maak vir ons goed diep in ons gees wakker, wat ons sal help op die pad vorentoe. Vra dit in Jesus naam. Amen. Een van die goed waarmee ons nogal baie sukkel en waarmee baie mense sukkel, is biddeloosheid. Mense, het ek agtergekom, wil graag bid, maar hulle weet nie hoe om te bid nie en hulle weet nie wat om te bid nie. Maar daar is ook 'n deel wat daar in mense is wat hulle stop om te bid. En ek wil bietjie meer fokus op hierdie gedeelte. Hoekom is dit dat mense nie bid nie? En hoe kan dit verander? Hoe kan ek by die punt kom waar ek sê, maar ek wil bid? Dit gaan vir my maklik wees om te bid. Hoe kan ek dit verander? Dit is baie interessant dat gebed begin nie by ons nie. Gebed begin by God. God nooi ons uit om te bid. Ek wil begin met 'n skrifgedeelte, die eerste vers in die Bybel wat sê, in die begin het God, en dan wil ek net sê, in die begin God. In die begin was God daar.
in die begin was God daar. Daar word baie gemaakt vandaag om te sê, die wetenskap bewys daar is nie God nie. Dit is natuurlijk absoluut nonsens. Die wetenskap kan nie bewys dat daar nie God is nie. Die wetenskap kan vir jou een klomp goed sê, maar hy kan niks bewys of daar God is of daar nie God is nie. Die skrif sê, in die begin was God. In die begin God. Nou, hierdie paar woorde is ongelooflik belangrijk vir gebed. Met ander woorde, as ons begin bid, dan bid ons tot die een wat alles begin het, waar alles ontstaan het, die een wat alles weet, die een wat ons aan mekaar geweef het in die moederskoot. Dit is nie asof hy nie weet wie ons is nie. God weet wie ons is. Hy het ons gemaakt. Hy verstaan ons. En as ons kom by Genesis hoofstuk 3, dan lees ons in Genesis hoofstuk 3, dat Adam en Eva het in die tuin, hulle was in die tuin van Eden gewees, en dan hoor hulle God in die aandwind kom. Wat het God kom doen? God wou met hulle kom praat het. God wou met hulle kom praat het. En dis toch wat gebed is. Dis wanneer ons met God praat, of laat ek sê, dis wanneer God met ons praat, en ons met God praat. Wanneer God met ons praat en ons luister, en wanneer ons met God praat en hy luister. Dit is gebed. En dan staan daar, God het in die aandwind het gekom en in die tuin gewandel. Wat wil God kom doen? Hy wil met mense kom praat het. Hy het gekom om vir Adam en Eva te sê, ek wil praat met julle. En so lees ons dit deur die hele skrif, dat God elke keer oor en oor in die Ou Testament en in die Nuwe Testament, kom God en sê, ek wil met julle praat. Ek wil hê julle moet hoor wat ek sê. Ek het dinge wat ek op my hart het, wat ek wil hê julle moet weet, wat julle moet verstaan. Hoe kry ons mense by die punt, of hoe kom ek, kom en sê dit liever so, kom ek maak het 'n bietjie meer persoonlik, hoe kom ek persoonlik by die punt uit, waar ek sal bid, waar ek 'n behoefte het om te bid? Die heel eerste ding, ek wil graag 4 dinge noem, die eerste ding wat ek wil noem is, ons moet weet wie God is. As mense nie weet wie God is nie, sal hulle nie bid nie. Hulle moet God ken. Hulle moet verstaan wie hy is. En waar leer ons God ken? Ons leer God ken uit die boek uit. Die boek wat hy geskryf het. En kan ek toch sê, kom ons vat maar die boek van Genesis 1 af en lees hem tot Openbaring 22, die laaste vers, en sê vir mekaar, dis die boek wat God vir ons gegee het. Ek sien meer en meer mense wat die hoofstukke in die begin van die Bybel af wegvat. Eers was het Genesis 1 tot 11 en nou sal al weg van Genesis 12 tot ek weet nie wat er hoofstuk nie. En met die tyd tot soos die buitenblaai oor. Die mense wat leef vanuit die gesag van hierdie boek, is mense wat gevestig is, wat een geankerde pad loop. Wat moet ons weet van God? Ons moet God se woord ken. Uit die woord uit openbaar hy homself. Die diepste studie wat een mens kan maak, is een studie van God self. Daar is geen groter studie as een studie van God nie. Geloof my as ek het vir jou sê. Lees van die begin, vat jou Bybel in Genesis 1, en as jy wil, gaan vat een pen of een potloop, en gaan onderstreep elke plek waar jy die naam God kry, of Heilige Gees, of Heer Jesus, of verwysing na God. En dan merk jy daar langs aan, want daar gaan altyd 'n werkwoord daarmee saam. God het, God was, en dan merk jy dit. En soos wat jy dit merk, sal jy mettertyd agterkom wie God is. Jy sal God begin verstaan, soos wat hy hom in die skrif openbaar. Kan ek sê, jy gaan nooit God ten volle verstaan nie. Dit is onmoontlik. God is nie ten volle verstaanbaar nie. Maar as ons die skrif lees, openbaar God genoeg van hom, sodat ons sinvol kan lewe, sodat ons met waardigheid en menswaardigheid kan lewe.
zodat die leven zin kan maken. Dit is hierdie ding oor die leven wat zin maakt. Wat is die zin van die leven? Wat is die doel van mijn leven? Waarom is ik hier? Is die een van die heel grootste vragen die mensdom vandaag heeft. Gaan lees die boeken, gaan sit met mensen en hulle sal vir jou vertel van die sinneloosheid van hulle lewe. Wanneer ik hier begin lees en ik verstaan wie God is en wat God van homself sê en wat God wil sê van mij en mijn verhouding met hom, dan begin daar skielik perspektief kom. Dan besef ik, daar is iemand wat my lief gehad het voordat ik kon lief hê. Ik was een keer bij een plek waar ik net gekom het in een situatie waar alles voor mij net sinneloos geworden het. En ik het net gesê, ik weet nie meer. En toen lees ik een sin in een boek wat sê, jy moet verstaan dat God jou eerste lief gehad het. Voordat jy lief gehad het, you must understand that you have been loved before you loved. Jy moet verstaan dat jy liefgehe is, en hoe liefgehe was, voordat jy liefgehad het. En dit het, op een manier het my skielik net totaal en al vrygemaak. Vrygemaak van al die goeders, omdat ik weet, als God mij lief het, dan het God mos een plan en een doel voor mijn leven. Dan hoef ik mos die weg te hardop daarvoor nie. En als ik dan die skrif lees, en ik begin lees wat God voor mij sê, dan verander iets. Dan verandert het. Die oomblik als ik verstaan wat God voor mij sê, voor mij persoonlijk sê, en die eerste ding wat God wil hê ons moet verstaan, is wie hij is. Want die oomblik als ons dit het, dan verstaan ons al die ander goed. Dan begin verstaan ik mijzelf en dan begin verstaan ik die wereld rondom mij. Mensen maken fout die hulle Bybels te lees en net die beloftes in die skrifte gaan onderstreep. Dis 'n fout. Gaan onderstreep die beloftes, by all means. Maar gaan lees wie God is. Gaan lees wie God is. Want van die beloftes kan je dalk aan die twyfel raak. Maar as je verstaan wie God is, dan word die beloftes 'n realiteit. Dan weet jy, die beloftes hang van die, word gekoppel aan die karakter van God. Dan kan ik die beloftes glo. Dan is het amper, dat al ken ik niet al die beloftes nie, omdat ik weet wie God is, twijfel ik niet. Twijfel ik niet dat hij zal zorgen nie. Twijfel ik niet aan alles wat ik ken nie, die dingen wat ik niet van weet nie. Dus dit wat ons moet verstaan. Ik wil een vraag vir jou vrou. Weet jij wie God is? Moet niet wegkijken. Moet niet een slikkie koffie vat nie. Weet jij wie God is? Dit is ongelooflijk belangrijk dat je hierdie vraag vir jezelf sal antwoord. Weet ik wie God is? Dit is belangrijk. Die tweede ding wat ik zal wil sê is wat ons moet verstaan is, mense sal bid as hulle in een verhouding met die Here Jesus staan. Wanneer ik niet een verhouding met God het nie, maar dat ik het dan duideliker stel, wanneer ik niet een verhouding met die Here Jesus het nie, is daar niks wat sin maak nie. En is daar niks wat my naar God toe sal trek nie. Ek moet een persoonlijke verhouding met Jesus hê. En nou wil ik je vraag vragen: het jij een persoonlijke verhouding met die Here Jesus? Dit is makkelijk om te zeggen: ja, nee, ik heb een verhouding met die Here. Nee. Kom, ons stop niet voor oomblik. Kan ik weer vragen: het jij? Het jij een intieme, persoonlijke verhouding met die Here Jesus? Wat zo duidelijk is dat mensen rondom jou dit ook kan zien en kan verstaan. Dat jouw gezin dit ook kan verstaan. Die gezin is die moeilijkste plek om een christen te wees. Maar as jou leven samen met die Here Jesus so nou, dat hulle dit ook weet, kan ek vra, in ander woorde, is jy gered? Is jy wedergebore? Die enigste manier om in een persoonlijke verhouding met die Here Jesus te komen,
is om wedergebore te wees, om jou te bekeer tot God, om tot redding te komen. En daar is mense wat weghardop van hierdie vraag. Hulle sê, ach man, ek is hoeveel jare in die kerk, ek is een ouderling en een diaken, en ek is een herder in my gemeente, en ek is een omgeegroepleier, en ek lees my Bybel. Nee. Dis die vraag wat ek vra nie. Ek vra, het jy een persoonlijke verhouding met die Heer Jezus? In Romeine, in Openbaring 3 vers 20, sê die Heer Jezus, Jezus sê, ek staan by die deur, en ek klop, as jy die deur oopmaak, sal ek inkom na jou toe, en met jou een feestmaal hou. En dit is wanneer die Heer Jezus inkom, en saam met my die feestmaal hou, dat hy die persoonlijke verhouding ontwikkel. Dis daar waar ek die deur oopmaak, waar die Heer Jezus kom, en hy my sonde afwas, en waar hy my een nieuwe mens maak. Dan wederbaar hy my, dan gee hy vir my een nieuwe natuur. Dan kom ek by een plek waar ek een verlangen na die Heer Jezus het, na die mate wat ek om uit die skrif leer ken, en wat hy begin om homself te openbaar. En waar openbaar hy homself? Hy openbaar homself in die skrif. Dis waar die Heer Jezus om self openbaar. Nie net uit geestelike gesprekke met ander mense nie. Ek weet nie hoe sterk dit moet beklemtoon om te sê, vriend, gaan lees die Bybel. Daar is verskillende bybelleesprogramme, maar jy kan doodgewoon begin om elke ochend of elke dag een hoofstuk in Genesis te lees, een hoofstuk uit die Psalms te begin lees tot aan die einde en een hoofstuk uit Matteus te lees. Op hierdie manier sal jy die Bybel in een jaar deurlees, maar jy kan meer ook doen as dit. Maar dan sal jy begin contact maak met God en God sal in jou leven inspreek. Kan ek vra, aan wie behoort jou leven? Aan wie behoort hy? Aan wie behoort dit? Behoort dit aan jou drange? Behoort dit aan jou begeertes? Aan jou ambities? Aan wie of aan wat behoort jou leven? Aan jou leerstellinge? Aan jou dogmatische voorkeure? Of behoort jou leven aan die Heere Jezus? Voordat hierdie ding nie gebeur, dat jy wedergebore is nie, sal jy nie behoefte hee om te bid nie. Jy sal altyd worstel met dit. Wanneer ek een verhouding met iemand het, een persoonlijke, diep en persoonlijke verhouding het, wil ek altyd graag met die persoon praat. Ek wil by hom wees. Ek wil by haar wees. Ek wil gesels. Dan moet communicatie wees. Ek wil my hart deel met die persoon. Die derde ding wat ek graag wil sê is, mense sal bid wanneer hulle God as Vader ken. Mense sal bid as hulle God as Vader ken. Dit is my siens een van die heel grootste redes waarom mense nie bid nie. Hulle weet daar is 'n God, hulle het gehoor van die Heere Jezus, hulle ken stikke uit die Bybel uit, maar daar is die hele tyd, is daar een weerstand, is daar een verhindering, asof hulle die Bybel lees, maar hulle verstaan God nie, hulle kom nie tot by intimiteit nie. God is net hierdie veraf God, wat in die hemel sit, en hulle verstaan hom nie. Hulle verstaan hom nie. Totdat die Vader gekom het, in die Nieuwe Testament, en die Heer Jezus om aan ons kom openbaar het, as onse Vader wat in die hemel is. Toe die disciples na hom toe gekom het, in Lukas hoofstuk 11, toe sê hulle maar, Here, leer ons bid, want u doen iets hier, is die enigste vraag wat hulle ooit gevra, dat hy hulle iets met spesifieke ding moet leer, en hulle het gesê, leer ons bid, want hulle het iets in sy leven gesien. Nou, in die ou Joodse traditie, was daar 18 type gebede wat jy elke dag moes bid. Een definitieve ding. En dit was oor alles in jou leven. En nie kom hier Jezus en hy sê, wanneer jy wil bid, bid die volgende. Onse Vader. Ons Vader. Of soos Lukas net sê, Vader wat in die hemel is. Daar is een Vader. Daar is een Vader wat vir jou sorg.
Die vaderskapprobleem op die oomblik is die grootste crisis waarschijnlijk wat mensen in geheel in die wereld het. Ek denk nie, daar is iets groter. Ek het iemand sy boek gelees waar hy gesê het, as hy moet een preek hee wat sy laaste preek is, dan zou dit oor vaderskap gaan. Dan zou hy preek oor vaderskap. En nie oor iets anders nie. As een mens gaan kyk na mense wat in die tronke sit, dan is 90 tot 95% van mense wat in tronke sit, het 'n probleem met 'n verhouding met hulle vader. As jy gaan kyk na mense wat in beradingskantore inkom, en kom praat en 'n behoefte het om te sê, laat ek praat, ek wil jou iets deel, ek sukkel, dan erns praat hulle oor hulle vaderverhouding. Ek het een keer in die gemeente gesit, en hier sit 'n jong man naby, net langs my, en doen die Dirkie van die Spy het gepreek, en hy sê, wil jy nie net na die persoon langs jou toe draai, en net saam met hom bid nie, julle twee bid net saam. En toe ek so draai, en ek sien die man hier langs my sit, hy moet so 20, 21 gewees het, toe vraag ek vir hom, toe sê ek vir hom, en hy kom oor en oor na my toe, en ek vraag vir hom, hoe is jou verhouding met jou pa? Hoe is jou verhouding met jou pa? En hy begin huil. En ek sê, vertel vir my. En hy sê, toe ek 14 was, het ek weggeloop uit die huis uit. Want ek en my pa het nie recht gekom nie. En weet jy, dis nou 5-6 jaar later, en ek het verlede week teruggekom, om met my pa te versoen. Maar my pa is in hierdie laaste paar dae sy oorlede. Hy sê, 2 weke teruggekom, en hy sê, sy pa en hy, en dis omtrent 1 week gelede wat sy pa toe dood is. En hy sê, my grootste krisis is dat ek nie weet of my pa my lief gehad het nie. En ek het vir hom gesê, weet jy, ek weet nie hoekom ek hierdie vraag vir jou gevra het nie, maar ek het toch 'n duidelike ervaring, net om vir jou te sê, jou pa was lief vir jou gewees. En toe huil hy eers. En hy vraag sit regtig so. Ek sê ja, ek glo so. Dis hoekom ons by mekaar gesit het vanaand, dat jy dit kan hanteer. Dat ons daaroor kan praat. En tweedens weet dat jy 'n vader in die hemel het, wat nou vir jou lief is. Daar's 'n vader in die hemel. Weet ook nou, jy het 'n vader wat in die hemel is, wat vir jou lief is. Ek dink, ek kan nie mooi onthou nie, ek dink ek was 49 of in die 50, toe ek een dag met hierdie ding geworstel, en ek het lank vir jare daarmee geworstel, en gesê, my pa het nooit een keer vir my gesê, my kind, ek is lief vir jou nie. Nie een keer nie. En ek het afgevlieg Kaap toe, en ek het 'n stoel gevat, en voor my pa gaan sit, en ek het vir hom gesê, pa, vandag moet jy vir my sê of jy my lief het. In my hele lewe het ek nooit een keer gehoor dat jy het vir my sê nie, en het in jou geraak, en het opgestaan en het my kom vashou, en het gesê, my kind, ek is vir jou baie lief, maar ek het pa's gesien wat vir hulle kinders sê, hulle is lief vir hom, vir hulle, maar het nooit liefde gedoen nie. Ek het vir myself gesê, ek gaan liefde doen, daar het met my kinders sien, sê ek, pa, maar ek het nodig dat jy het vir my sê. En daar het het vir my gesê, en ek het onmiddellik vrede gehad, en ek kon huis toe kom. Ergens moet die mens weet, my pa het my lief. Dis asof, as ons nie hierdie diep verhouding met God, in hierdie dieper verhouding met God ingaan, waar God my vader word nie, dan is het asof ons nie kan bid nie. Gebed bly weg, want ek kan nie tot die gevaar God bly bid nie. God moet nie net daar ver wees nie. God is 'n God wat 'n vader is, wat die deur vir my oopmaak, en hy nooi my in sy huis in.
en ik word deel van een huisgezin. Ik word deel van een familie. Jezus, als hij in Lucas, als Jezus in Johannes 17 praat, dan hou hij aanhoudend, dan sê hy, Vader, Vader, Vader. Als hij God aanspreekt, dan spreekt hij God als zijn Vader aan. En dit is wat hij ons komt leren, dat onze Vader in die hemel het. En dit is vanuit die intimiteit van een Vader, wat ik kan praten. Als ik een verhouding heb met mijn pa, dan ga ik met enige ding naar hem toe. Dan praat hij met mij. Dan leer hij mij. Dan verzorg hij mij. En dit is wat de aardse vader is. Ik kom bij mensen, dan sê hulle vir mij: weet je, ik kan niet voor jou zien wat er invloed mijn pa op mij gehad het nie. Die wonderlijkste was als mijn pa voor ons die biltongsnijer gevat het en biltong gesnijd in die aand. Wat ook al gebeur het, maar net die verhouding. En allemaal van hulle denk, hulle pa is die slimste, die beste, die sterkste, wat daar was. Mijn kleindochter het so 'n week gelede, toe stap oma saam met haar, en hulle stap winkel toe, nou is hulle Engels, sy is Engels. Nou ek praat nie met my kleinkinders Engels, want ek gaan hulle verkeerd leer, want ek kan nie Engels praat nie. En sy sê, you know oma, my dad is very clever. Dit is wat met de kind gebeur. As die kind een verhouding het, dan kan die pa omtrent enige iets doen, maar as hulle hierdie verzorging ervaar, dan gebeur daar iets in hierdie verhouding. Kan ek vra, kan ek vir jou vra, het jy een persoonlijke verhouding met God die Vader? Ik wil je met hierdie emotie wat nou in je opkom, vir my nie. Ek wil nie jy met hierdie emotie nou dooddruk nie. Ek wil jy met vir jouself vra, het ek 'n verhouding met my pa? En tweedens, het ek 'n verhouding met God die Vader? Jy moet hierdie twee vrae vir jou antwoord. Party mense loop met bitterheid in hulle harte teenoor hulle pa's rond. En hulle pa's het goed gedoen wat verkeerd is. Maar jy moet bij je punt komen waar je pa kan vergeven. En bij hem gaan zitten en vrede maak met hem. Waar je dit uit je hart uit krijgt. En dan tweedens moet je gaan verstaan en leer wat die skrif sê oor die feit dat God jou Vader is. Als Paulus schrijft, dan schrijft hij in die begin van elke van zijn boeken, dan schrijft hij: geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Hij sê, die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Hij hou aan om te praten oor die Vader. Die Vader is primair belangrijk in hierdie hele proces. En die oomblik as ek 'n Vader het, die oomblik as ek verstaan dat God my Vader is, dan breek daar iets op in my. Dan kom daar vrede. Dan komt daar intimiteit, dan wil ik met hom praat. Maar dat is een vierde reden. Als ik dit in plek krijg, dan zal ik wel bid. En dit is wanneer mensen antwoorden op hulle eie gebede sien. Niet antwoorden op ander ouense gebede nie, antwoorden op hulle gebede. Ik krijg so dikwijls dat mensen naar mij toe komen. Kinders, mans, vrouwens, ou mense, jong mense, en sê, ach dominee, sal jy nie net asseblief vir my bid nie, jy is so 'n krachtige bidder. En sê, ek nie, ek sal nie. En sê hulle, wat jy gesê? En sê ek gaan nie vir jou bid nie. En sê, maar jy is 'n dominee? En sê ek, ja, ek gaan nie vir jou bid nie. En sê ek, ek sal vir jou bid as jy eerste gebid het. So jy gaan bid, ja maar dominee, jy bid so mooi. Ek sê, nee, ek kan nie mooi bid nie. Bid jy, en as jy klaar gebid het, sal ek ook bid. En dan sê hulle, ek weet nie wat om te bid, en sê ek, maar kom ek bid vooruit, en dan bid jy achter my aan. Bid jy ouwens bid, en as hulle klaar gebid het, dan bid ek saam met hulle. Wanneer God hulle antwoord, wat gaan hulle sê? Hulle gaan sê, jy weet, daai dag was ek by die kerk gewees,
En ek het vir die Here gevra en God het my gehoor. Dan het hulle lankal van die dominee vergeet en dis wat ek wil hê. Dat hulle kan sien God het hulle gehoor. God het hulle gehoor. So dis belangrik dat mense by 'n punt kom om te verstaan my God het my gehoor. Hierdie God wat God is, wat in die begin die hemel en die aarde gemaak het. Hierdie God wat my in Jesus naam toe getrek het en my sy kind gemaak het. Hierdie God wat sê hy is my vader. As ek tot hom bid, dan antwoord hy. Kan ek vra vir 'n baie eenvoudige ding wat jy kan doen? Kry vir jou boek, 'n notaboek, baie eenvoudige ding. En dan vat jy en jy maak hom ook reg aan die begin. En het ek nou te veel geskryf al. Kom ons maak maar skoon bladsye. En aan die een kant skryf jy jou gebedsversoek en die datum. En aan die ander kant, wanneer die antwoord kom, dan skryf jy die antwoord en die datum. Maar elkeen van jou gebedsversoeke skryf jy in. Maar doen dit saam met jou gesin. As daar 'n krisis in jou gesin is, of iets wat nie net 'n krisis nie, enig iets wat jy vir God wil vra, dan gaan jy in die aand rondom die tafel. Willem, wat is jou probleem? Johan, wat is jou probleem? Santjie, is daar iets wat ons vir die Here moet vra? Vrou, is daar iets wat jy wil vra? En skryf dit in. Skryf dit neer. En bly bid daarvoor. En kom telkens terug daaroor en jy sal sien, binnekort sal jy sien hoe God antwoorde gee. En jy skryf die datum en die antwoord. En as jy na 3 maande teruggaan, sal jy verstom wees. Sal jy verstom wees om die antwoorde te sien. En dit maak dat mense nie ophou bid nie. Moenie dat ander vir jou bid nie. Moenie vinnig gaan na jou vriende of vriendinne en sê, o, julle moet asseblief nou vir my bid nie. Ja, dis reg. Dis reg. Maar maak jy tyd om direk met God te praat. Kan ek weer vra, soos ek by elkeen van die punte gevra het, sien jy antwoorde op jou gebede? Sien jy hulle? Weet jy van hulle? Ek kan met 100% sekerheid vir jou sê, as jy al in jou lewe gebid het, en jy kyk terug, dan was daar antwoorde op gebede, al kan jy hulle nie onthou nie. Al kan jy nie onthou daarvan nie. Dan was daar antwoorde op gebede. Hou vas daaraan. Maar wat ek met hierdie boek voorstel is, hou vir jou rekord van wat God gedoen het. Dit sal jou versterk, dit sal jou bemoedig, dit sal jou laat onthou wat jy vir God gevra het, sodat jy weer en weer dit vir die Here kan vra. Kan ek weer vra? Kry jy antwoorde op jou gebede? Jy weet, daar is een soort gebed, een definitiewe gebed wat God nooit antwoord nie. Nooit. En dis die gebede wat ons nie bid nie. Jy kan 'n klomp goed wens, jy kan sê, ek hoop God doen dit. Mense kry baie keer mense wat sê, jy weet, die situasie is nou so desperaat, al wat nou nog oorbly is om te bid. Hoekom jy in die begin gebid nie? Dan het jy na die magtigste kragbron toe gegaan, en gesê, Here help ons. En dan sê hy vir jou, wat is die ander goed wat gedoen moet word? Maar wat ons gedoen het, ons het die proses omgekeer, ons doen al die ander goed, en as daar niks meer werk nie, volgens ons, dan sê ons, nou moet die Here ons help. Maar dan is ons geloof so weg, dat ons nie eers bid nie. Ons sê, nou, al wat oorbly is nou om te bid, maar dan bid ons anyway nie. Gaan van die begin af as jy iets nodig het, of as daar 'n krisis is, en vra die Here. Ek wil afsluit met 2 skrifgedeeltes, en dit is om te sê, volhard in die gebed. Die eerste ene is waar Jakob by die Jabbokrivier was, en daar in die nag 'n man na hom toe gekom het, en met hom begin worstel het, in sy stryd wat hy gehad het rondom Esau, en dat Esau hom gaan doodmaak, ensovoorts. En daar kom 'n man wat met hom gestoei het. Nou, as 'n mens gaan kyk in die skrif, dan word hierdie man genoem 'n man, 'n God en 'n engel, en die enigste persoon van wie ons dit kan sê, in die skrif is van die Here Jesus. So dit was waarskynlik die Here Jesus, wat met hom kom worstel het. Tot met dagbreek toe. En toe sê hierdie man vir hom, die dag breek, ek moet nou gaan. En Jakob het hom vasgegryp. Nou ek weet nie, ek het 'n
kamermaat gehad en ons het baie keer bietjie gestoei daar buitenkant op die gras, want hij was een redelijke professionele stoeier geweest. En my krag was na 2 minute weg. Ik weet niet of jullie weet hoe as een mens met iemand stoei, die absolute intensiteit nie, maar hier het Jakob vir die hele nacht lang geworstel, gestoei met hierdie man. En dan sê hy nog aan die einde, en ek dink Hortens, sonder dat die woorde oordentlik kan uitkom, het hy gesê, ek kan jy nie laat gaan, ek kan jou nie laat gaan voordat jy my sien nie. En hy het gesê, wat is jou naam? En hy het gesê, my naam is Jakob, wat beteken ek is 'n bedrieër, ek is agterbaks. En hierdie man het vir hom gesê, van vandag af, word jou naam Israel, prins van God, omdat jy met God geworstel het, sê die skrif, en die oorwinning behaal. Wees gerus, Genesis 32, vanaf vers 22 tot 32. Maar daar is 'n ander skrifgedeelte waarin ek ook wil verwys, en dit is in Exodus 32, waar die volk sonde gedoen het, waar hulle die kalf gebou het, en waar God net gekom het, en net gesê het, maar die volk het sonde gedoen. Ek gaan hierdie volk uitwis. Ek gaan die volk uitwis. Maar ek sal vir jou, Moses, vat, en jou die persoon maak, waardeur ek wil werk. En Moses het by die Here op sy aangesig gelê, vir 40 dae, en geworstel met God. En as ons kyk in Exodus, hoofstuk 32 vers 10, het die Here gesê, moenie my probeer keer nie. En as jy mooi gaan kyk, dan is daar eintlik 'n dubbele negatief. Wat die Here gesê het, moenie my probeer keer nie. Maar as jy in Hebreëus gaan lees, dan is daar 'n dubbele negatief, wat God gesê het, nee en nee. Dis klaar, ek gaan nie. En dan is daar 'n interessante woord in die volgende vers, dis vers 10 gewees. In vers 11 staan daar, maar Moses het by die Here sy God gepleit. Hy het nie net by die Here God gepleit nie, hy het by die Here sy God gepleit. Hier is iets van 'n persoonlike verhouding. Iewers lees ons in die eerste 5 boeke, dat Moses God van aangesig tot aangesig met hom 'n verhouding gehad het. Dis hoekom Moses kon sê, hy het tot sy God gebid. Hy het by die Here sy God gepleit. Maar hy het aangehou en aangehou vir 40 dae, tot God later gesê het, is reg, ek sal vergewe. Ek sal nie die volk vernietig nie. As jy begin bid, en dit is wat ek wou sê, wanneer jy begin bid, moenie nadat jy 2 keer gebid het, ophou bid nie. Volhard in die gebed. God antwoord gebed. Matteus 7 vers 7 en 8 sê, bid en ek sal vir jou gee. Maar as jy kan kyk na wat die Grieks sê, dan staan daar letterlik, hou aan met bid en ek sal aanhou om vir jou te gee. Soms mag dit 'n bietjie langer wees as wat jy gedink het. Dit mag wees dat dit 5 jaar vat vir 'n gebed om geantwoord te kom. Ek weet van iemand wat vir 300 jaar terug het hy 'n gebed gebid. En 300 wat 'n gebed gebid het, en hierdie gebed het eers 300 jaar later in vervulling gegaan. Abraham het gebid vir Sodom en Gomorra, en God het Sodom en Gomorra verwoes. Nou wil ek vra, het God Abraham se gebed gehoor, ja of nee? Dis 'n goeie vraag, nie? Uit Abraham se gebed is Lot en sy 2 dogters gered. En uit hulle nageslag is Rut die Moabiet in Jesus se geslagslyn opgeneem. En dis 2000 jaar later. Abraham se gebed het 2000 jaar gevat vir 'n antwoord. Dis God. God het nie vergeet van Abraham se gebed nie. Hy het onthou van Abraham se gebed. Moet nooit verstaan, dat God ooit enige van jou gebede kan vergeet nie. Daarvoor is jy te belangrik, want hy het jou gemaak, en hy het hom aan jou toevertrou. Hy het gesê,
Jy is een mens, maar ek gee, jou my woord, dat ek vir jou sal sorg. Moet nie twyfel nie. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, Here Jesus Christus, Gees van God, leer ons om te bid. Help ons om hierdie goed in ons harte by mekaar te maak, wat ons vanoggend gehoor het. Help ons om te verstaan wat het is wat die vir ons sê. Help ons, Here, om dit te gaan oordra aan ander mense, vir hulle te vertel daarvan. Vertel van die antwoorde op gebede. Dat ons by U sal wag en bid en wag totdat U ons antwoord sonder om moedeloos te word. In Jesus naam. Dankie dat U ingeskakel het. Ek spreek graag geseën oor jou uit daar wat in jou huis is of waar jy ook al vandag mag wees. En mag die Here by jou wees. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees en die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van die Gees sy almagtige krag by jou wees en jou gebede beantwoord. Amen.